Een van die dinge wat ek nou nogal sou verander, is belasting vir boere. As mens enigstens kon sê in dit, sou ek sê dit moet definitief verminder word. Die hoeveelheid insette wat 'n boer noodwendig moet insit om dan nou iets uit te kry en eintlik daarvan af te kan lewe, maak dit mense baie keer half wegdraai van die landbousektor af. So oorspronklik het ek nie gedink dat ek enigstens in landbou sou ingaan nie. Ek het meer gedink ek gaan onderwys of ingenieurswese, maar toe het ek plante ontdek en dit was ongelooflik geweest en net die eenvoud, maar tog die ongelooflike kompleksiteit van die landbou is ongelooflik. Die wetenskap daar agter. Dis nie net 'n saadjie in die grond plant en hoop hy groei nie. Dit is soveel meer as dit. Ek het gedink 'n voedselstelsel is baie meer eenvoudig, dat dit net uit die lug uitval en gebeur soos wat dit nou maar moet gebeur. Maar deur die loop van my studies het ek toe nou besef, dit is aansienlik meer as dit. Daar is baie faktore wat in ag geneem moet word en die hele samelewing moet saamwerk om 'n voedselstelsel te kan laat werk.